Hallo maatjies, dit is Juffrou Rietjie met my Rondom Talie aanvangslees en skryfboek. Ons kyk vandag weer eens na 'n leesles. Dit is goed dat mamma en pappa of oupa en ouma eers die lesie self deurlees en vir jou dalk verduidelik voordat jy dit saam met hulle aandurf. Onthou, hier is ons nuwe sigwoorde: waar en hê. Kan julle onthou wat sigwoorde is? Dit is die woordjies wat jy uit jou kop moet onthou. Reg so. Kom ons lees die les. Wat is dit? Maatjies, wat 'n snaakse dingetjie sien julle daar? Dis 'n leesteken. Soos 'n punt is hierdie 'n leesteken, maar dit noem ons 'n vraagteken. Dit dui vir ons aan dat daar 'n vraag gevra word. Wat is dit? Dan kom die antwoord. Dit is 'n lat. Laat mamma of pappa vir jou verduidelik wat 'n lat is. Wie is dit? Weer die vraagteken. Die vraagteken wys dis 'n vraag. Dan kan mens dit 'n bietjie anders lees. Wie is dit? Antwoord: dit is Lot. Sien, hierdie sinnetjie eindig met 'n punt. Dit is Lot. So die wie van wie ons lees, sy naam is Lot. Waar is Lot? Weer 'n vraagteken wat ons 'n vraag vra. Lot is hier. Hy wil die lat hê. Los die lat, Lot. En daar is 'n nuwe teken, 'n nuwe leesteken, 'n uitroepteken. Dit beteken ons roep dit. Los die lat, Lot. As voor ons sy naam noem, is daar ook 'n komma. Dit beteken ons haal net vinnig asem daar. Los die lat, Lot, roep jy uit. Maatjies, laat mamma, pappa of oupa en ouma of juffrou vir jou nog meer van die verskillende leestekens verduidelik. Ons kry punte, kommas, vraagtekens en uitroeptekens. En onthou, sinne begin met hoofletters. Dan staan hier teken vir Lot en die lat. Maatjie, juffrou weet nie hoe lyk Lot nie, so jy kan jou eie Lot. Ek dink dis dalk 'n seentjie of 'n man. Teken met 'n lat. 'n Lat is soos 'n stok, 'n lang slap stok wat mens van 'n boom gepluk het. En Lot wil seker kattekwaad aanvang met sy lat. Hy wil die lat hê. Wat jy dan hier teken is vir Lot met sy lat wat hy gepluk het van die boom. Lekker lees, maatjies. Sien julle weer.